Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Jesus is aarde toe gestuur om te kom sterf. Hy is gebore soos 'n mens en die uiteinde is hy is bestem gewees om te sterf. Hoekom het hy gesterf? Vir u, vir my, vir ons oortredinge, en aan die kruis deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Wat se pa sal sy kind offer om te sterf as hy weet sy kind gaan sterf hiervoor? My God het dit gedoen. Hy het sy alles gegee en Jesus het ook sy alles gegee. Hy het die beker geledig. Tot aan die bittere einde het hy sy alles gegee. Wat 'n groot God ken ons net nie. Wat 'n groot God dien ons net nie. Dankie Jesus dat U bereid was om die hele pad te gaan. Dankie Vader dat U bereid was om U seun te stuur om vir ons te sterwe, om al die marteling deur te gaan vir ons verlore gaande wêreld. Maar dankie tog dat U ons pad langs gekom het. Dankie Jesus dat ons U ken in die God wat altyd daar is vir ons, die God wat sy alles gee. Dankie Vader, U kom toe al die eer. Herlewingsgroete.